Welkom by ons video op die rekeningkundige proses, ook bekend as die rekeningkundige siklus. Dit is sistematiese reeks stappe is noodsaaklik vir die opname en bestuur van finansiële transaksies binne spesifieke tydperke, tipies in lyn met fiskale tydperke. Die rekeningkundige siklus begin met die identifisering van transaksies. Dit behels die versameling van brondokumente vir alle finansiële transaksies en verseker dat elke finansiële aktiwiteit van die begin af akkuraat vasgelê word. Sodra transaksies geïdentifiseer is, word hulle kronologies in toepaslike joernale aangeteken. Hierdie stap is van kritieke belang vir die handhawing van 'n georganiseerde rekord van alle finansiële aktiwiteite wat noodsaaklik is vir verdere verwerking. Na opname in joernale is die volgende stap om aan die algemene grootboek. Hier word joernalinskrywings gekategoriseer volgens rekeninge, die verskaffing van 'n omvattende oorsig van finansiële aktiwiteite in verskillende kategorieë. Die proefbalans word dan opgestel om te verseker dat debiete gelyk is aan krediete. Dit word gevolg deur die aanpassing van inskrywings vir opgehoopte of uitgestelde items, wat nodig is vir akkurate finansiële verslagdoening. Die aangepaste proefbalanse word gebruik om skep finansiële state, insluitend die inkomstestaat, balansstaat en kontantvloeistaat. Hierdie dokumente verskaf 'n gedetailleerde opsomming van die finansiële gesondheid van 'n organisasie. Die rekeningkundige siklus bied 'n gestruktureerde benadering vir akkurate opname en opsomming finansiële transaksies. Dit verseker dat finansiële state voorberei word korrek, wat die werklike finansiële posisie van die organisasie weerspieël. Dankie dat u ons video oor die rekeningkundige proses gekyk het. Ons hoop dat hierdie oorsig u 'n duidelike begrip gegee het van die stappe wat betrokke is by die akkurate bestuur van finansiële transaksies oor spesifieke tydperke.